Well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel around the throne tonight. It's been a year, Daddy. I really, really miss you. Mommy says you're safe now in a beautiful place called heaven. Oh, thinking about our younger years. We had your favorite dinner tonight. That was only you and me. And I ate it all up. Young and wild and free. Even though I don't like carrots. No, nothing can take you away from me. Swim this summer. We've been down that road before. And I can't even open my That's eyes. That's over now. When I'm underwater, you make a man back for more. Can you see me? You see me? You see me? I miss you, Daddy. Maybe you're all that I want. And you're lying here in my arms. Finding it hard to believe we're in heaven. It's been 5 years, Daddy. Love is all that I need. I'm in fifth grade now. I really like computers. It isn't too hard to see. But math is hard. Heaven. Mommy lets me sleep in one of your t-shirts. Oh, once in your life, you find someone. I think it still smells like you. We'll turn your world around. I don't need to sleep with the light on anymore. You up when you're feeling down. I'm trying not to cry, Daddy, but it still hurts. Now nothing can change what you mean to me. I really miss you, Daddy. There's a lot that I could say. Just hold me now. Can you see me? Can you see me? There's a love will light the way. It's been 10 years, Daddy. Baby, you're all that I want. I started high school. You're lying here in my arms. I made the honor roll. Finding it hard to believe. I hope you're proud of me. Heaven. I'm also on the soccer team. Love is all that I need. Can you see me on and the I field? Found it there in your heart. It isn't too hard to see. I started thinking about colleges. Do you think I could be a doctor? Now our dreams are coming true. Through the good times and the bad. I know you'll be with me when I walk down the aisle. Standing there by you. I try not to be sad. Maybe you're all that I want. But it hurts. See you lying here in my arms. Finding it hard to believe. I hope you know you're my hero. Love is all that I need. And I found it there in your heart. It isn't too hard to see. We're in heaven. I love you so much. Daddy. I miss you, Daddy. We're in heaven.
sien my woorde lef ver, maar ek wil het sê, so ek skryf een song van my dad. Soms is het moeilik om die woorde te sê, so ek skryf een song, wat sê hoe baie lief ek om het, en my ster is lief ver, want my al is my dad, om my sterk en so ek skryf het. Goeiemorgen, baie baie hartelijk welkom vanmorgen by hierdie baie baie speciale geleentheid. My naam is Johan Botma en ek het die wonderlijke voorreg om hierdie diens waar te neem, vir jy wat my nie ken nie. Ek is blij dat jy vanmorgen hier is. En ek sê baie keer wanneer dit kom by so'n roepstem, namelijk die dood, dan het die Here maar net die vermoë om familie en vriende in 'n oomblikse tyd tot stilstand te bring, te ruk, en dan so by mekaar uit te bring, omdat hy graag iets vanmorgen vir jou wil kom sê in hierdie kerkgebou. Dit gaan nie net om afskeid te neem, dis eintlik hoekom ons hier is, om van Marits afskeid te neem, maar meer nog, wat wil die Here vanmorgen deur hierdie roepstem vir my kom sê? En wanneer jy jou hart oopstel vanmorgen vir sy stem, dan wil ek jou verseker, jy gaan sy stem hoor, jy gaan dit baie duidelik hoor, voordat jy by die deur uitstap, dan gaan die Here ook met jou praat, en dan gaan die vraag altyd, soos by so'n diens, na jou hart toe kom, na menses hart toe kom, sê nou maar, dit was ek. Sê nou maar, ek het in daar die voorportaal, in daar die kus gelê. Waar gaan ek die ewigheid deurbring? Dit is maar 'n vraag. Baie mense spook met hierdie vraag.
Baie mense hierdie vraag maal in hulle gedagtewêreld. Hulle gaan slaap, hulle gaan hierdie hele lewe onseker deur. Wat is die vraag wat by jou en my gelaat gaan word? Waar gaan ek en jy die ewigheid deurbring? Dan die meisie Santi Marizaan en Quentin, wat sê ek vanmôre vir julle? Wat sê ek vanmôre vir die broers? Wat sê ek vanmôre vir die susters? Ek kan baie baie woorde sê en ek kan baie sinne vir julle gee en ek kan, maar net die Here kan vir julle deur hierdie tyd dra. Waaroms? Hoekoms? Glad nie antwoorde wat jy daarop gaan kry. Die vraag is altyd, waarheen is die Here met my op pad? Wat wil die Here vir ons daardeur sê? En mag die Here dan ook hierdie geleentheid. God het die vermoë, Nehemia 13:2 sê, hy het die vermoë om 'n vloek in 'n seën te verander. En wat gaan die seën wees wat hieruit gaan voortkom? Ek gaan nou iets van Marit vertel. Ek wil net ook sê, dis vandag Martha se verjaarsdag. Martha, ek wil graag vir jou ook baie, baie geluk sê, en ja, dis 'n voorreg om saam met jou hierdie dag ook deur te bring. Ek wil net gou dit vir u sê, voordat ons amptelik met die diens gaan begin. My foon is die getuienis, wat ek nou vir u sal sê. U weet nie, miskien weet die familie dit nie, miskien weet sy kinders dit, miskien weet Santi dit, hoe baie Marits met my gepraat het. Het sy per WhatsApp of gebel het? Partykeer was het 3 keer 'n week, in die lokkie, soos ons dit genoem het, in die lockdown tyd, het ek virtueel die boodskappe opgeneem en dan gestuur. En een dag, toe voel ek die saterdag aand, gewoonlik is dit die sondagoggend uitgestuur, maar die saterdag aand, ons Gerard verwerk dit en dan stuur dit my die saterdag aand. En daai saterdag aand voel ek gaan nou al die boodskap van Marit aanstuur. En ek het daai dag gepraat oor hierdie woorde, moenie vrees nie. En hy stuur vir my hierdie boodskap terug. Hy sê, Dominee Botma, ek voel amper beter, dis nou net nadat hy hierdie hospitaal uitgekom het. Hy sê, maar die emosies speel nog rond. Hy sê, ek waardeer hierdie boodskap, dit gee my regtig nuwe moed. Ek is maar 'n bietjie moeg en my kop maal maar. Ek lees die woord en ek bid, my kragte is min, maar ek vertrou net dat die Here my sal sterk maak. En dis het iets persoonlik daarso. En jy kan kyk, ek kan hom vir die deur skril, ek kan vir die wys. En die dag, die saterdag voor die woensdag, voordat hy dood is, 3:00 PM, toe bel ek hom. Ek het gevoel, ek gaan nou met my Marits praat. Het ek 45 minute gepraat, 50 minute gepraat. En wat 'n wonderlike voorreg, dat ek vanmôre die groot voorreg mag hê, om hierdie persoon, hierdie diens waar te neem. Ek het geweet wat in sy hart aangaan. Ek het ook geweet van die stryd waardeur hy gaan. Die hemele sal eendag weet hoeveel daar oor 'n telefoon ek en hy saam gebid het. Party keer was dit baie laat in die aand, party keer is dit baie vroeg, het hy een oggend 4:30 gebel. Vroeg. Wie sal ooit weet? Wie sal ooit weet? Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie vanmôre vir wie U is. Dankie dat die woord sê dat God is vir ons 'n toevlug en sterkte. As hulp in benoudheid is God in 'n hoë mate beproef. Vers 11 sê, laat staan en weet dat ek God is. Ek sal hoog wees onder die nasies, hoog onder die volk, en vanmôre kom tree ons geheel en al terug. En ons wil hê dat U op die voorgrond moet kom instap.
vanmorgen in hierdie diens sal kom instap. My hartsbegeerte is dat u so opgelig sal word. My hartsbegeerte is dat u verheerlik sal word. My hartsbegeerte is dat u wat deur die werking van die Heilige Gees gaan klop aan 'n hart, 'n manshart, 'n vroushart, 'n jong meisie en 'n jong manshart, dat u vanmôre ingang sal vind in daardie hart. Ek dank u vanmôre. Ek dank u vir die Heilige Gees van God wat vanmôre werksaam is in hierdie kerkgebou. Dat hy werksaam is met elke een wat vanmôre hier sit. In die besonder wil ek vir Santi kom bid, vir tannie Meis kom bid, vir Quentin, Marizaan, elke broer, elke suster, skoonsister, swaar, vriend, vriendin, familie. Ek wil kom bid, die Here kom lig vir hulle in hierdie oomblikke op, ver bokant hulle omstandighede, en ek dank u dat ek dit vanmôre vir u kan vra. Dankie dat ek hierdie diens vir u kan kom gee en kan vra, Here, bereik u u goddelike doel, want ek bid dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. Ons gaan staan dan hierdie baie bekende lied sing, Wat 'n vriend het ons in Jesus. Hy wat in ons plek wil staan. Die tweede vers sê, as versoeking en beproeving of as kwelling ons bedreig. Twee verse van hierdie lied as 'n openingslied. Franco vra om nou na vore te kom. Franco gaan die bedankings waarneem, hy gaan vir Frikkie vra en dan ook vir Jannie om hier voorstellinge te neem asblief. Hallo allemaal, die familie het my gevra om net die bedankings te doen. Eerstens, baie dankie vir die liewe Heer wat vir Marits vir ons geleen het vir 42 jaar en 10 maande, wat 'n voorreg om hom te ken. Santi, hier staan jy gereed om al die trane af te vee, al die drukkies te gee. Vir 29 jaar was jy deel van almal wat hier om jou sit. Dankie vir die vergunning wat ons almal van hom kan afskeid neem hier in Kimberley. Ons sal jou altyd dankbaar wees daarvoor. Sy trots op sy twee kinders wat jy vir hom in die lewe gebring het. Dankie daarvoor.
Ons weet die pad gaan nie makkelijk wees van hier af nie, maar asseblief, ons is allemaal daar vir jou en die kinders, en weet, ons is net 'n oproep ver. Koning en Zani, julle pa was so trots op julle, en het altyd met soveel eer van julle gepraat. Onthou al die mooie memories, dankie vir die rolle wat julle in sy lewe gespeel het. Ouma Meisie, dankie vir die mooie voorbeeld wat ouma vir ons allemaal is, en die spore wat ouma in Marit se lewe getrap het. Hy was onvoorwaardelik lief vir ouma, en kon nooit ophou praat van sy mamie nie. Soveel respek en liefde het ons lanklaas gesien wat 'n seun vir sy moeder het. Mag die Here vir ouma dra in hierdie tyd wat voorlê. Aan al die broers, susters, skoonsusters, swaars, dankie vir een en elkeen van julle wat 'n rol in Marit se lewe gespeel het. Hy het elkeen van julle op sy eie manier lief gehad, en elkeen se karakter met soveel detail beskryf. Speciale dank vandag aan jou, wat so mooi na ouma Meis omsien, na haar versorg. Weet dat ons dit baie waardeer, en weet, jy gaan nog die pad saam met haar stap, as allemaal weg is, na hulle huise toe. Dankie vir jou hulp, liefde en geduld. Martha, dis vandag jou verjaarsdag. Ons weet, het is vir jou baie moeilik gewees om alles hier by mekaar te sit vandag. Ons wil vir jou baie dankie sê namens die familie en vriende vir alles wat jy gedoen het om vandag moontlik te maak vir die reëlings. En dat alles is net soos Marit het sou wou hê. Ons waardeer dit opreg uit ons harte, en mag die liewe Heer jou dra in die tyd wat voor lê. Almal wat van ver af gekom het, weet dat die familie het waardeer en dat hierdie kosbare tye is. Alle oproepe, boodskappe, blomme, gebede, drukkies, eetgoed, en dankie vir elkeen van julle. Ons kan nie iemand uitsonder nie, weet dat die familie dit waardeer, en dat dit weer eens wys hoe saamgestaan kan word in hierdie tye. Sonja, dankie dat jy daar was vir Santi, daar is vir Santi en die kinders bystaan, en dat jy vir haar skouer is. Weet, ons waardeer dit opreg. Ida, laaste manier die minste nie, dankie vir al jou hulp van die tyd wat Marit gesterf het, tot en met vandag, dat jy vir Santi en die kinders so mooi gehelp het, en so baie uit hulle hande gevat het, om het vir hulle makliker te maak. Dit sal vir altyd onthou word. Johanita, dankie vir die eetgoed en die verversings wat ons hierna gaan geniet, ons waardeer het opreg. Die dokters, personeel en helpers, wat vir Marit versorg het, het tydens sy besoeke by die kliniek en in die hospitaal. Dankie vir julle omgee en bystand en geduld. Ons waardeer julle. International Funerals, Louis en sy span, baie dankie dat julle die extra myl gegaan het om vir Marit sy huis toe te bring, en vir al die reëlings en formaliteite hierna. Ons waardeer het. Baie dankie. Skies, nog nooit het ek achter een preekstoel gestaan nie. Ek is hier om een bedanking te doen. Dominiese vrou het altyd gesê, ons waterdamme sit onder ons oe, die molas, ons heilgou. Maar een bedanking is so een klein woord, en ek het maar groot geword in die ou school. Ek kan nie een bedanking skryf, het moet uit jou hart uitkom. En o Franco, die ander broer van die molers, daar was baie van hulle, ander swaars, en dan is dat die een wat so met my broer maar het geloop het, so Franco, as hy praat is dit Franco, o Frik, ek sê o Franco, hy is so. Sy my bel, wat laat sy vir Franco sien? Nie Toon, Jan, wat laat sy vir Franco sien? En die betekenis van een geliefde swaar raak baie keer beter as bande as een geliefde broer. En ek het ander swaars ook, net so lief vir julle,
Oh Frank, ek het die woorde nie. Maar ek wil vir jou dankie sê vir wat jy vir my broer beteken het. Vir die tyd wat jy hom bederf het in seer dae, in goeie dae, in Ierland se toer om gevat het en gelei het saam was julle soos broers. Sonja en jou kinders wil ek dankie sê dat hy tyd saam met jou afgestaan het. Hy was so lief vir jou gewees en hy jou baie gerespekteer. Hy het jou ingebring in plekke waar ons nie was as broers nie. Ek sê jou ewig skuld vir dit. Ek is trots aan die plek wat jy gestaan het as 'n broer vir my broer. Ek skuld jou, dankie. Jannie. Goeiemôre almal. Baie baie dankie dat julle gekom het, tyd uitgekoop het. Ons waardeer dit baie. Ek is hier om vir Dominee baie dankie te sê, maar Dominee kom 'n lang pad. Dominee kom toe Marits min of meer so 15 jaar oud was. Toe Dominee hier aangeland. Jong pronkperd het hy hier gekom. En hy ken die Mollers soos min van julle die Mollers ken. Hy ken ons van Marits af tot by Piet en weer terug. Hy ken my oorlede pa, Dominee het hom begrawe. En ek ken my ma baie goed. Ons steek vir Dominee niks weg nie. Dominee by ons huis kom, iemand rook, daar rook hy. Iemand 'n biertjie vat, en vat hom. Ons Mollers is Mollers. En ons sal Mollers doodgaan. Dominee, ek is jong vir Dominee dankie te sê. Maar ek het nie soveel woorde nie. Maar ek wil net vir Dominee sê, dankie dat Dominee pad met ons gestap het, tot nou toe. En ek sê namens my familie, my moeder, en al my broers en susters, en my, ons kinders en kleinkinders, en die wat ons vir Dominee gaan leer ken, baie, baie dankie. Baie dankie Dominee, dat jy altyd daar is, dat daar nie tyd is by jou nie, dat jou horlosie of jou foon nooit af is nie. Dankie vir die tyd wat jy met Marits spandeer het, en dat hy baie lief was vir Dominee, het my baie lang oor Dominee gepraat, en ek kom sê vanmôre baie dankie. Dominee, ons waardeer dit. Daar is nie woorde nie. Ons kom met uit ons harte en sê dankie. Dankie dat Dominee 'n nederige man is. En ons kyk op na Dominee. En ons bid vir Dominee. En mag Dominee en my ma en ons familie nog 'n lang pad loop. Ek kom sê dankie. Om deel van hierdie familie te kan wees. Nou, hulle wil baie, baie graag vir tannie meisie, baie, baie speciale lied sing, laat speel, amper sê ek, Jannie, ek nie sal moet sing, laat speel, so hierdie lied is speciaal vir tannie, luister na die woorde. God knows she's been there. She has seen and done it all. She's a woman. She knows how to dish it out or take it all. Her heart's as soft as feathers. Still she weathers stormy skies. And she's a sparrow when she's broken, but she's an eagle when she flies. A kaleidoscope of colors, you can toss her round and round. You can keep her in your vision, but you never keep her down. She's a lover, she's a mother, she's a friend, and she's a wife, and she's a sparrow when she's broke.
shears an eagle when she flies. Gentle as the sweet magnolia, strong as steel, her faith and pride. She's an everlasting shoulder. She's the lead. Vergun my net die paar minute om 'n brief te lees wat my broer van my ma gelos het. Ons het dit eers ontdek onlangs, mami, so 'n week terug, né? 'n Week terug. Ek gaan dit lees soos Maritz. Maritz was 'n slim man. Ek is 'n diesel mekaniek en hy was 'n slim man. Hy het hoë woorde gebruik, maar ek lees hom soos ek kan. My liewe moeder. Hallo moeder, ek skryf vir jou 'n brief vandag. Ag mami, sommer 'n brief om dankie te sê. Dankie vir alles wat mami, vir alles mami. Ek onthou hoe ma van my groot gemaak het, sonder moeite, met baie liefde, en vir my lief is onvoorwaardelik. Mami, dankie dat jy vir my geleer het, vanuit ek kan onthou om die Here te dien, en altyd op God se woord te vertrou. En ja, deur die jare was daar maar die meeste van die tyd net een reispore, maar dra het God my gedra en sy genade was vir ons genoeg. Dankie vir mammie se gebede, vir my en my gesin, en so ook elk een op mammie se gebede. Ek weet die Here luister, want ek sien dit in my lewe. Dankie vir al die ou lekker geselsies oor die foon, en ook verlang ek so baie na die stoep en na ou vleisie braai daar by die huis. Ek waardeer elke oomblik daarvan. Mammie, tussen woorde lê daar soveel dankbare ure, en ek kan so baie woorde gebruik en so baie uit my hart skryf. Maar ek weet, mami weet, want die moeder weet. Maar ek skryf vir jou 'n gedig sonder fancy leestekens, sonder woorde wat rym, sonder bywoorde, net sommer 'n ou kaalvoet gedig. Want moeder, jy maak my groot binne in jou handjies. Jy buitel my met jou baie mooi oë en spits woorde. Jy draai jou grys haar kop en breek al my tente op. Maar jy offer my elke aand vir jou, Here God. Jou luister oor my enigste telefoon, jou huis, my Bybel, jou naam is my breekwater teen die lewe. Dankie sê ek, dankie Here, ek bid elke dag vir my moeder, en pas haar op, want Here, al is ek groot, ag Here, sy bly my moeder, ek sal haar altyd benodig. Mami, jy is vir my 'n groot inspirasie, en ma moet weet dat ek altyd daar is vir mami. Mami, jy dra jou vragte en laste met groot skouers. En die Here het so groot werk gegee en vertrou met soveel kinders. Mami, jy is 'n engel wat God vir my gestuur het en ek waardeer elke dag om so 'n moeder te kan hê. Askies. Mami, ek het vir jou die kar gekoop om te sê dankie. Ek het die kleur gekies, dis rooi en mooi. Hoe dan nou anders, dis my groot voorreg, want die grootste van alles is toch mos die liefde. Dis in mooi rooi, mami die kar is splinter niet, maar dit is dan soos mami sê, as die Here dit vir ons gee, dan haal hy dit van die boonste rakke af, en mami het nou gemoedsrus, en dis mami se kar.
Had net so'n stukkie hier aangeskryf. Hy sê, my lieve moeder, ek hoop regtig, mami, hou van die kleur en geniet die kar. Mami, ek het hom niet gekoop, want het is maar wat ek onthou. Ek het alles niet gekry. En ek weet, pa sal het so wou gehad het. Hy het altijd gesê, nee boy, jy kan nie so lyk as ek nie meer hier is nie. Dan word daar nieuwe goed vir my gekoop. Mami, ek onthou nog, as alle allemaal weggeskool toe, en dit was net ek en mami en ou Wolly, dit was die hoentjie, tussen die wasgoed. Dan het ek vir mami, by mami sy voete gesit, en mami het my die woord van die Here geleer. En ek onthou, toe pa oorlede is, toe is dit weer net ek en mami. En ek weet, dit was daar erg vir ons, maar ma, jy het bly staan soos 'n rots. En mami, jy is my heldin en my engel. Ek staan vandag en vir altyd by mami. Julle het nie vir ons twee keer gedink om net die beste vir ons te gee nie. Dankie, dankie, dankie my moeder. Mag die Here moeder nog vir baie jare vir ons seën en bewaar. Met baie liefde en verlange, jou trotse seën, Marits Moller. Gedagtes graag by u los, by hierdie geleentheid. Wil ek gedeelte die woord van die Here vir u lees. En dan so 'n paar minute wil ek net hierdie woord of 'n paar kernwoorde vir jou gee en waarmee ek jou huis toe wil stuur. En ek het die Heilige Gees van God vertrou dat hy hierdie woord sal gebruik ook in jou hart vanmôre 'n roering te bring. Jy sien, by begrafnisse werk het gewoonlik so, dat gaan oor die persoon, en dis reg, dit gaan oor die persoon, maar dit gaan oor jou eie siel, want iewers gaan ek en jy ook ons asem in hierdie lewe uitblaas. En die vraag wat ek vir jou baie regtig wil vra, en gaan jou in die oë kyk as ek met jou praat vanmôre, en ek wil jou hierdie vraag vra, as jy moet sterwe, waar gaan jy wees? Jy al lang gedink? Baie regtig vraag. Want ons allemaal gaan sterwe. Allemaal wat hier sit, gaan een of ander tyd, gaan hy of sy hulle asem in hierdie lewe uitblaas. Die hartseer is, dat geestelike werkers en predikante sê nie vir mekaar, of vir sy mense, of vir sy gehoor, dat jy moet in hierdie lewe reg maak vir die lewe daarna. Want nie allemaal wat vanmôre hier voor my sit, gaan hemel toe nie. Baie mense hoop. En mense sê vir my, as ek vir hulle vra, het sy by 'n kasregister of op huisbesoek of waar ook al, sê vir my, meneer, ken jy die Here Jesus? As jy jou oë hier moet toemaak, waar gaan jy heen? Nee, ek is op pad hemel toe, op grond waarvan sê jy, dat jy is op pad hemel toe? Nee, ek lewe 'n goeie lewe, en ek gaan kerk en ek lees die Bybel. Dis nie wat die Bybel sê, wanneer ek en jy hemel toe gaan nie. Die Bybel sê, as ek en jy nie waarlik weergebore word nie, as ek en jy nie waarlik in 'n verhouding met die Here Jesus kom nie, as ek en jy nie waarlik die Here Jesus in hierdie lewe ontmoet het, as jou persoonlike verlosser en saligmaker nie, gaan jy die hemel mis. Jy moet hoor wat ek vanmôre vir jou sê. Jy gaan die hemel mis, al vergeet jy vanmôre my gedagtes. Hou rekening met Spreuke 8 vers 36 wat hierdie woorde sê. Jesus is aan die woord en hy sê die woorde, daardie man en daardie vrou, daardie jong meisie en daardie jong man wat my in hierdie lewe mis, benadeel sy of haar eie lewe. Daar's baie mense wat Jesus mis in hierdie lewe. Hulle het godsdienst. Godsdienst is een van die gevaarlikste dinge in hierdie lewe. Godsdienst is soos opium. Mense raak verslaaf aan godsdienst, terwyl hulle nog nooit in 'n lewende verhouding met die Here Jesus gekom het. Ek wil jou ware verhaal vertel, lees uit die Bybel uit. Die Bybel noem dit 'n gelykenis van die ryk man en Lazarus. Ek wil jy moet mooi oplet, as ek vir jou dit gaan lees. Jesus praat van twee manne. Hy praat van twee manne. Hy sê dat al twee hierdie man het op aarde gelewe. Hy sê al twee hierdie manne het iewerste op aarde, hy sê nie hoe oud hulle was nie, want dis jong mense wat ons dink, ons is, moet eers oud wees om dood te gaan. Ek dink hierdie familie het gedink, as hulle logies gedink het,
toe hulle verlede jaar December by mekaar gekom het, miskien is dit aan die meisie se jaar hierdie. So het ons allemaal gedink. Jong mense dink as ek 60 is en as ek 70 is, dan gaan ek eers begin dink en my saak by die Here regmaak. As ek vanmorgen die tyd mag gee om na jou begrafplaas toe te neem, dan wil ek vir jou sê, gaan kyk na statistieke, meer jong mense sterwe as wat ou mense sterwe. Jy moet hoor wat ek vir jou sê, meer jong mense. So die Bybel sê nie hoe oud was die rykman toe hy sterf nie, die Bybel sê ook nie hoe oud was die Lazarus, die bedelaar toe hy gesterf het nie. Die feit is wat Jesus sê, beide het gesterwe. Groot waarheid. Dan kom Jesus met 'n ander waarheid en hy sê, daar's twee plekke waarheen die mens gaan. En hierdie verhaal vir jou lees, luister baie aandagtig, baie mense sê, dis 'n verhaal. Nêrens het Jesus, wanneer hy 'n gelykenis vertel, het mense sy name genoem. Nêrens in die Bybel nie. Maar hier vertel hy 'n gelykenis. En hy vertel hier die waarheid en hy sê, hoor mooi, en daar was 'n ryk man, en hoor nou mooi hoe hy gelewe, baie mense lewe so, sonder God, in 2020, die 30ste Oktober, lewe baie mense nog steeds, so hy dink eers aan God nie, ek weet nie hoe mense dit reg kry om sonder God te lewe nie, maar as baie mense wat sonder God lewe, maar hoor wat sê die Bybel, en daar was 'n ryk man, en hy het purper en fyn linne gedra, en elke dag vrolik en weelderig gelewe, ek wonder, wil jy gou ietsie vertel, as jy by die huis kom, dan blaai jy na Lukas hoofstuk 12 toe, ek gaan eers nog een bykie verder terug, in Markus 17 lees ek van een jong man, die Bybel sê, en een jong man het na Jesus toe gehardloop met een vraag in sy gemoed, goeie meester, vers 17, wat moet ek doen om die ewige lewe te beërwe? Jy sien in hierdie man sy hart was hierdie vraag, hy was een jong man, hy het geloop, die Bybel sê, Jesus is deur die dorpie, hy hardloop na Jesus toe, want hy besef, Jesus is deur die dorp, miskien het hy onthou wat Spreuke 8:36 sê, as ek Jesus vanmorgen, vandag mis, dan kan hy oor my lewe skryf, taboe, en hy besef, ek kan nie Jesus mis, die Bybel sê, hy is so desperaat, hy hardloop na Jesus toe, en hy val voor Jesus op sy knie neer, en hy sê, goeie meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te beërwe? Jy al so gewonder, in ons woorde, kinderkrant staal, wat moet ek doen om in die hemel te kom? Jy sien, hy sê, wat moet ek doen? Daar is iets wat ek en jy moet doen. Daar is iets wat die mens moet doen om in die hemel te kom, en ek is bang. Ek vergeet om dit vir sê, jy moet weergebore word. Johannes 3 vers 3 sê, as iemand nie waarlik weergebore word, dan kan hy die koninkryk van God nooit sien. Maar hy kom met hierdie vraag en hy sê, goeie meester, sê net vir my, wat moet ek doen? En Jesus, die Bybel sê, Jesus het hom so aangekyk en het gesê, gaan verkoop alles wat jy het en gee dit aan die armes. Nee, rykdom is nie sonde nie. Daar is baie mense wat ryk is, wat ek weet, wat aan die Here behoort en hulle besittings behoort aan die Here. Maar weet jy, wat was hierdie jongman se probleem? Mammon was sy God gewees. Daar was 'n ander God in hierdie man se lewe en Jesus druk sy vinger so in sy lewe en hy sê, jongman, jy kan nie my dien en 'n ander God nie. Ons kan nie twee in 'n lewe wees nie. Dis of ek of Mammon. En toe Jesus hierdie woorde vir hom sê, sê die Bybel hierdie woorde, en hy het omgedraai, en hy het van Jesus af weggestap. As ek jou vanmorgen na 'n Bybelse begrafplaas toe moet neem, dan gaan jy baie mense sy name lees daar waarvan die Bybel praat. Maar as jy daar hierdie jongman en ek sy graf toe gaan, en ek neem jou na hierdie jongman sy graf toe, en ek sê vir jou, hier lê die jongman van Markus 10 vers 17, hoor, jy sal vir my sê, Johan, hoe weet ek dit? Ek sê, kyk net na die grafsteen hoor, hy het bedroef omgedraai en hy het weggestap. Jy kan vanmorgen hier uitstap sonder die Heer Jesus, deurdat jy jou hart verhard, en ek verseker jou, in die hemelse boeke, sal op die hemelse boeke geskryf wees, op jou grafsteen in die hemele, bedroef omgedraai en hy het weggedraai, sy het omgedraai en weggedraai, weggestap. Dan lees ons ewe skielik weer in Lukas 12, en dis waar natuurlijk ook kom, hy kom in Lukas 12 weer, en ek lees, Jesus sê, en hy praat weer met sy gehoor, en hy sê, 'n ryk man het groot gronde gehad, en hierdie ryk man is in gesprek met hom, jy moet hom hoor, is dit die ryk man van Lukas 16, is my vraag, ek weet nie, ek wil dit vir jou skilder,
En hierdie man het weggedraai van Jesus, hy is terug na sy boerdery toe, en hy sit daar, terwyl hy in sy voorkamer sit, en hy kyk so, en hy sê, kyk hoe lyk my skuur, kyk hoe lyk my landerye, kyk hoe mooi lyk die trekkers, kyk hoe mooi, kyk hoe mooi. Hy gaan 6 keer hierdie woorde lees, en net 6 keer achter mekaar, dat hierdie woord voorkom, sê vir my, God was geen deel van hierdie man sy leven nie. Ek lees nie woorde soos dat hy gesê het, ek eer God vir dit wat op my land is, ek eer God vir dit wat, ek sien my skure nie, ek het hard gewerk, ek. God was nie deel van sy leven, soos God miskien nie ook vanmôre deel is van jou leven. Hy een ding waarmee hierdie jongman nie rekening gehou het nie, hy het mooi gelewe, hy was godsdienstig en laat, miskien saterdagmiddag, het in die voorkamer gesit en het na die landerye gekyk en die son het gesak. En die Bybel sê hierdie woord, jy moet vers 12 tot 20 gaan lees van Lukas 12. Hy staan op en hy loop in daar die gang af. En een ding het hy nie besef. En menigte mense besef nie dat, vandat daar een doodsengel in hierdie wereld ingekom het, in hierdie lewe ingekom het, is geen mens meer van sy of haar lewe seker nie. Mag ek herhaal? Vandat die doodsengel in hierdie wereld ingekom het, in hierdie lewe ingekom het, waarin ek en jy lewe, is geen mens, wat vanmôre hier sit, jonk of oud, seker van sy of haar lewe. En hierdie man het sulke mooie ideale gehad, hy sit daar, en miskien het hy vir hom gesê, ek gaan nog een paar skure aanbou, hy kyk so op sy horlosie, hy sê nee, ek dink ek gaan kamer toe, hoor gou mooi, jy moet rekening hou met God. En hy staan daarop en in die gang, toe praat God, hoor hierdie woorde, vers 20 sê, maar God sê vir hom, jou dwaas, jy moet rekening hou met twee woorde, maar God, meneer, jy moet rekening hou met woorde soos, maar God, wanneer God op die toneel stap van jou lewe, maar God sê van jou dwaas, in hierdie nacht sal ek jou siel van jou afwys, en alles wat jy by mekaar gemaakt het, die sin sal het wees. Wat baarde die mens, sê Markus, wat baarde die mens, dat hy die hele wereld win, 836, Markus 836, wat baarde die vrou, die man, die jong meisie, die jong man, wat die hele wereld win, maar aan sy siel skade ly. Vertel jou die agtergrond van hierdie man, Jesus som hierdie man sy lewe op in vers 19 net met die woord, en daar was 'n ryk man, en hy het purper en fyn linne gedra, en hy het weelderig en vrolik gelewe, nooit aan God en sy gebod gedink, meneer, skilder ek jou lewe vanmôre, mevrou, praat ek vanmôre van jou lewe, maar sê vir hom, jou dwaas. Ek wil het vanmorgen van hierdie kansel af vir jou sê, en ek wil jou in die oog kyk, as ek vir jou sê, jy sal het dwaas wees, om by die deur uit te stap, sonder God vanmorgen. Jy sal een groot dwaas wees, aan die dag as God jou voorheer, en daar kom so dag, daar kom een dag, wanneer God voor die mens kom staan, maar God, twee manne, en die bedelaar het, sy naam was Lazarus, en hy was vol sweer, moet nie dink omdat hy was, omdat hy arm was, en omdat hy sweer gehad het, dis ook om hy hemel toe gegaan het, nie, dit het niks daarmee te doen nie, hierdie man, Lazarus, hoekom noem Jesus sy naam, wonderlik nie, hy sien die openbaring 20 vers 15 sê, en as iemand sy naam nie opgeteken staan in die boek van die lewe nie, word in die poel van vuur gewerk. Hoor gou, jou naam kan op elke kerkregister wees, ook by my, ook by die NG Kerk, ook by die Baptiste Kerk, ook by die APK, ook by die Assemblies, en ook by die AGS, jou naam kan op elke kerkregister wees, dit beteken niks, die Bybel sê, jou naam moet opgeteken staan in die boek van die lewe. Ek stel my voor, as ek hierdie gedeelte lees, as Jesus dit vertel, hy het gaan seker maak, ek verduidelik dit vir jou, Lazarus, sy naam was in die hemel bekend, dis ook om Jesus kon gesê, sy naam is Lazarus, sy naam is staan in die boek van die lewe, ek het gewonder,
toe Jesus wou seker maak om hierdie verhaal te vertel, het hy net, ek gaan dit maar vir jou kinderkrans verduidelik, kinderkrans taal. My vader sê gou vir my, voordat ek hierdie verhaal vertel, maak net seker, is hierdie rykman se naam in die hemel opgeteken? Is hierdie man se naam in die boek van die lewe? En hoor hierdie woorde, nee my seun, nee, nee, jy kan nie sy naam noem nie, ons ken nie sy naam nie, wie is hierdie rykman waarvan jy praat? Wie is hierdie man op aarde waarvan jy praat? Ons ken hom nie in die hemel nie. Ah, maar later, meneer, mag ek vir jou vraag? Is daar een dag, ek weet, dit was die 21ste April, toe kom buig ek as 'n sondaar voor die Here. Dit was 1976, toe gee ek my lewe vir die Here. Toe weet ek, my naam word geskryf in die boek van die Here. God het my sondes uit genade kom vergewe. En daar was 'n ryk man, en daar was nog 'n man, sy naam is Lazarus. Twee manne. Hoor nou wat het gebeur. Vers 23, en die ryk man het gesterwe. En die ryk man het gesterwe, is al wat Jesus van hom sê. Ek denk daar die dag, was een van die grootste begrafnisse gewees, die mooiste kis was gekoop. O, die blomme, daar was nie meer plek, vir blomme nie. En die dominee vertel hoe goed was hierdie ryk man gewees. Hy vertel van op bazaars het hy hoeveel gegee en hy het soveel vir die kerk gegee en hy het so goed gedoen. Maar terwyl daar die man in daar die kus lê, roep hy al uit. Toe roep hy al hierdie woord uit. Waarsku my familie. Dominee, jy praat hier die waarheid nie. Jy het my nooit gewaarsku van hierdie plek waar jy op pad is nie. Dis die probleem van baie predikante, hulle is te bang om oor die hel te hulle is te bang om mense te waarsku. Ek waarsku jou vanmôre, dat jou bloed, hoor mooi, jou bloed sal nooit aan my hande wees nie, want ek waarsku jou vanmôre baie, baie dringend. Die Bybel sê, watter man lewe daar, vers 49, watter vrou lewe daar, wat die dood nooit sal sien nie. Kan jy opstaan, as jy vanmôre vir my sê, weet jy wat, volgende week en Vrydag, ek is so lief om hierdie verhaal te vertel, ek wil al hierdie verhale wil ek neerskryf en ek wil enige boek skryf, ek sê dit baie, sal nooit daarby kom nie, maar baie verhale in my bediening wat al my gewys het, hierdie waar ek vanmorgen met jou praat, is een werklikheid, dis een realiteit, dit gebeur. Ek dink was my een van my eerste op my tweede begrafnis in my lewe gewees, as ek van een bylpark en hulle vraag my, die tannie was daar nie ouwe thuis, en hulle vraag my, of ek nie, hulle sal help, die tannie is oorlede. Ek sê, enige tyd, in die kerk het so middelpaadjie gehad, en die kus het die dag so voorgestaan, op woensdag gewees. En daar was min mense gewees, die tannie se sussie daar gesit, en sy het so na die kus gekyk, en sy was baie hartseer gewees. En ek maak die oggend een stelling, in die kerk, dat ek koud geraak, want dit was nie op my notas nie, dit was nie my voorbereiding nie. En ek sê net hierdie woorde, ek sê, hier sit iemand in hierdie diens vandag. En volgende week, hierdie tyd, sal die blomme op sy graf verwelk wees. En ek herhaal my daai woensdagmorgen in daai kerk, ek sê, hier sit iemand in hierdie diens. Volgende week, hierdie tyd, sal die blomme op sy graf al verwelk wees. En ek gaan aan met die boodskap. En die tannie, die sissie was so hartseer gewees, ek het nog een stoel in my kar gelaai, en ons is daar na die, vir die ter aarde bestelling, is ons graf toe, en ek het die stoel daar neergesit, en ek is daar by die kop waar ek staan, ek sê, tannie, kom sit hier by my, kom sit hier by my. Baie hartseer. Kus laat sak, en die begrafnisondernemers het opgeruim en alles, ek sê, tannie, voordat hulle toegooi, ek sê, tannie, sê daar op die hoop, sê as dit jy is wat daar onder lê, as dit jy is wat in daai kus lê, waar sou jy gewees het, met andere woorde, waar sou jy die ewigheid deurgebring het? Sê sê, dominee, moet nie nou met my daar oor praat nie, ek ken nie die tannie nie, ek ken nie die tannie wat ek begrawe het nie, hulle het my maar gevra, en ek het by al gepleit by daar die graf, ek sê, tannie, sê net vir my, ek wil net seker maak, en jy sien, as ek met jou gaan praat nie,
gaan jou bloed aan mijn handen wees. Sy sê vir my, dominee, kom ons maak een afspraak, kom praat hier met my by my kamerkie daar in die oudheid. Sy tannie is reg, vat die stoel, sit weer in my kar, neem maar daar na die oude huis toe. Baie hartseer. En ek groet haar, by haar kamer, sal het nooit vergeet nie. En ek gaan staan met my arm nog so teen die kusyn, ek sê tannie, nog eenmaal, nog net eenmaal, sê vir my, wat tannie vandag, tannie se saak met die Here reg maak nie. Sy sê, dominee, ek sê jou bel. Ek sê tannie, baie mense sê dit, maar ek gaan tannie op tannie se woord neem. Ek is seker, ek sal 'n oproep van tannie kry. Dis woensdag. Maandagmore, ry my foon. Dieselfde matrone, sy sê vir my, dominee, onthou jy die tannie wat, wie jy verlede woensdag begrawe het, die tannie, ek sê ja, sy sê vir my, jy sal nie glo nie, haar sussie is gisteraan oorlede. Dominee, is dit moontlik dat jy weer vir ons sal help met 'n begrafnis? Enige tyd. Maar net sy geweet, toe sy daar sit en daai stelling maak, die woensdag was die blomme op haar graf verwelk geweest. Meneer, jy moet my ernstig opneem vanmôre. Dis God wat met jou praat, by waarsku. Wie weet? Spreuke 27:1 sê, beroem jou nie op die dag van môre nie, want jy weet nie wat môre gaan gebeur nie. Jy dink, liewe jong maat, volgende week hierdie tyd. Jy sê, volgende jaar hierdie tyd. Wie weet? Wie weet? Twee manne. En Jesus sê, en al twee het gesterwe. Is 'n feit wat Jesus hier deurgee. Jy gaan sterwe en ek gaan sterwe. Seker. Maar daar is ook twee plekke waarvan Jesus hier praat. Hy sê nie net hulle het gesterwe nie, hy sê, en toe die rykman sy oë ophef, oopmaak, toe beleef hy iets van die hiernamaals. Hoor gou mooi, die dood spreek nie vanmôre die laaste woord nie. Jy moet nou mooi hoor, ek gaan 'n stelling maak, wat jy nou mooi moet volg. Jy sien, familie stap saam tot by die graf. Vriende stap saam tot by die graf. Die kerk, die dominee stap saam tot by die graf, want hy verteenwoordig die kerk. Ek wil vanmôre vir jou vra, dink daaraan, het jy al iemand gekry wat jou daarvan af verder neem? Verstaan jy wat ek vir jou sê? Die dood spreek nie die laaste woord, daar is 'n lewe na die dood. Daar is 'n lewe, so seker, soos wat ek vanmôre voor jou staan, is daar 'n lewe. Hierdie man sê dit vir my. Toe hy sy oë in die doodryk open, toe roep hy al uit, toe sê ek lei smart in hierdie vlamme. Daar is twee plekke, en ek gaan dit sommer nou vir jou noem. Twee manne wat gesterf het, twee eindbestemmings en twee plekke, die hemel en die hel. Hy maak toe sy oor toe, in hierdie lewe, omdat hy sonder God geleef het, hoor gou mooi, daar's mense wat dink, jy kan lewe soos wat jy wil, en die oomblik wanneer jy sterwe, dan is dit asof God vir jou jammer kry en die hemel vir jou oopsluit. Maar God noem daai man het waar. En die Bybel sê, die bedelaar het ook gesterwe. Hoor nou mooi, die bedelaar, die kind van die Here, toe hy sterwe, lees ek, hy's in die boesem van Abraham, die ander bevind hom in die doodryk. O, hy skree, hy roep uit, stuur water. Jy sien, daar was 'n dag wat Jesus voor hom gestaan het en gesê, ek bied jou die lewende water aan. O, Jesaja 55 vers 1, o, almal wat dors het, kom na die water, ek gee dit verniet. Nee, Here, nie vandag. Jy hoor vanmôre Jesus klop aan jou hart se deur. Jy sê nee, baba, nie vandag nie, Here. Laat ek net eers my matriek klaar maak, laat ek net eers die universiteit klaar maak. Laat ek net hierdie projek klaar maak. Hoor gou mooi. In Johannes 4 lees ek van 'n vroutjie. 'n Samaritaanse vrou. En daar's 'n paar ding wat daai vrou nie geweet het nie, net weet het, weet baie mense dit ook. En toe Jesus by daai put kom waar Jesus, waar hierdie vroutjie gestaan het om water te skep, toe vra Jesus vir haar, gee vir my water. Maar Jesus praat toe van die lewende water, nê. En die drie dinge wat sy nie geweet nie, jy moet dit gaan lees, Johannes 4, nê.
Sy het nie geweet wie dit was wat met haar praat nie. Jy ervaar vanmorgen hier binnenkant een gevoel. Jy ervaar vanmorgen een sagte stemmetjie wat hier vanmorgen praat. Hoor gewoon, jy weet nie wat aan jou leven aangaan nie. Dis Jesus wat met jou praat. Nie een dominee, nie een kerk. By hierdie speciale geleentheid praat Jesus met jou. Hy praat met hierdie vrou. Hy sê vir haar, geef my water om te drink. En sy sê, Here, geef my van die levende water. Die tweede ding wat sy nie geweet het nie, sy het nie geweet dat wat het was wat Jesus haar aangebied het. Dis die eerste keer wat sy hoor van levende water. Miskien is dit die eerste keer wat jy hoor vanmorgen van een mens moet weergebore word om in die hemel te kom. Jy moet jou leven vir die Here gee. Miskien sit hier mense wat vanmorgen, jy het jou leven al vir die Here gegee, maar jy het geestelik teruggesak. Jy is in een lou toestand. Geestelik is jy koud. Hoor gou mooi, jy sal moet vinnig op datum kom met Jesus. Jy sal weer vanmorgen, daar waar jy sit in jou stoel vir die Heer, moet sê, Heer, ek is jammer, ek kom terug vanmorgen, soos die verlore sien. Maar as die derde ding, Johannes 4, wat hierdie vrou nie geweet het. Ga lees mooi wat sê, hoofstuk 4 vers 3, Jesus moes deur Samaria gaan. Hy vat so afdraai paadjie, nee, hy is op pad Jerusalem toe, hy sê, nee, wacht, ek gaan nou hier voorbij. Ek gaan hier afdraai, en ek gaan hier by Samaria deur, ek wil een bykie kyk, hoe lyk hierdie dorpie, maar ek weet van die vrou, wat daar was. En weet jy wat was die derde ding wat sy nie geweet het? Sy het nie geweet as die laaste keer dat Jesus daai paadjie gaan loop. Wie sê vir jou? Dis nie die laaste keer vanmorgen wat Jesus met jou praat. Hoe seker is jy? Hoe seker is jy? As sy daai morgen Jesus by daai put gemis het, sou sy het dwaas maar Jesus draai af. Ah, miskien het Jesus vanmorgen weggedraai na hierdie kerk toe vanmorgen. Speciaal. Miskien is hy op pad na plek toe. Ek gebruik my beeldspraak en hy draai gauw in hier in Kowie straat af en hy kom hier na Mariko straat toe. Hy weet 11 uur vanmorgen gaan hier een man in hierdie dienst sit, hier gaan een vrou sit, hier gaan een jong meisje en een jong man sit, wat Jesus nodig het. Gaan jy om by jou laat voorbij gaan, of gaan jy vanmorgen kom en sê, Heer Jesus, by hierdie geleentheid wil ek my leven vir u gee. Ek hoor, daar was twee manne altyd gesterwe, een het die hemel gemis, hy het die hemel gemis, ek gaan daar een wees wat die hemel mis, as ek Jesus vanmorgen in my leven gaan mis, wie weet, miskien wil jy weet, hoe word die mens weergebore? Hoe kan die mens tot bekering kom? Dis die vraag wat mense my baie keer vraag. Dominee, as jy dan sê, mens moet weergebore word, hoe word die mens weergebore? Jy moet eerstens erken dat jy een sondaar is. Daar waar jy sit, sê jy, Here, ek is een sondaar. Jy hoef nie te gaan steel nie. Jy hoef nie die skelm verhouding te wees nie. Jy hoef niks te doen nie. Jy word so gebore, Romeine 3:23 sê, almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Oh, jy word gebore as een sondaar. Wie dit erken? Van die moeilikste dinge vir die mens om te herken. Ek is een sondaar. Hoor mooi, jy is meer as een sondaar, jy is een verlore sondaar, jy is op pad hel. Here Jesus, ek draai nou om. Ek kom vra vir u om al my sondes vir my te kom vergewe. Dis ek een van die grootste wonderwerke wat daar gebeur. Een oomblik is jy sondaar. Tweedens, ons noem die sondaarse gebed en jy bid hierdie gebed, Here vergewe my sondes. In een breekdeel van een oomblik en van een seconde, hoor gemooi, die dak skuif nie, die aarde skit nie wanneer ek dit bid nie. God kom en hy vat my op met sy woord en hy vergewe my sondes en hy kom maak my sy kind. En ek sit daar en ek sê, Here, ek nooi u in my lewe in. Johannes 1:12 sê, maar allemaal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om 'n kind van God te word. Sê kind van God, jy is of een kind van God, of een kind van die duivel. Die Bybel sê so. Maar ek wil vanmorgen kind van God word. Weet jy, die ou tollenaar het net daar in die kerk gestaan, en toe slaan hy sy handen op sy borst, en sê, o God, wees my sondaar genadig. Oh, hy het nie eens hierdie sondaarse gebed, hy het nie eens geweer af, en hy het net gesê, o God, maar gemooi, hy kyk na die hart, of jy opreg is vanmorgen. Ek het een boekie, wat ek altyd uitgeef. Hierdie boekie het menigte mense al by die Heer Jesus uitgebring. Van een jong man, hy het een moord gepleeg. Kan jy geloof dat
een moordenaar vergifnis van zonde kan ontvangen. Dis so, hierdie boekie sê dit. Die man aan die kruis het Gert Vermeulen het vir Du Plessis Lambregt koelbloedig doodgeskiet. Hy word tronk toe gestuur in Windhoek, hy word tot die dood veroordeel. En meneer Kilian was die persoonlijke werker wat hom gaan sien het. En hy het vir hom gesê, Gert, as die tou die dag om jou nek gaan stuiver, ek waar gaan jy wees? Sê, waarvan? Waarvan? Sê, waar gaan jy wees? En hy het met hierdie manne gesprek, hy sê, oom, Kilian, ek weet nie. Hy sê, ek het een moord gepleeg, ek is een sondaar. En hoe hierdie man in die dode sel by die Heer Jesus uitgekom het. En die dag breek toe aan wat die wag om kom haal en vir sê, dis die dag, vandag gaan die tou om jou nek geplaas word. Meneer Kilian vertel, hy het saam met hom tee gedrink en op dop gehou, hy was die man, die laaste persoon wat die voorreg gehad het om saam met Gert tee te drink en hy hou hom so dop, hy sê, hy sien geen beweraas in hierdie man sy lewe, nadat hy sy lewe vir die Here gegee, daar is geen vrees vir die dood nie. En die wag kom haal om daar stap hulle. En iets het gebeur. Toe Gert die trappe opstap na die skafot toe, doen hy iets. Jy sê vanmorgen vir my, weet jy, en heel achter het ek die weg van saligheid, hoe, hier ding wat ek nou vir jy sê, hoe ek kan, om een kind van die Here te word, so het om daar laat inbring. Jy weet miskien nie, maar jy sê vanmorgen vir my, weet jy, Johan, my saak by die Here is nie recht nie. Nie skande om dit te herken nie. Glad nie skande nie. Of kom ek vraag dit vir jy so anders te, jy sê vanmorgen vir my, weet jy, ek ken nie hierdie boekie sommer vir enige persoon nie. As hy op jou kas, bedkassie gaan neer, dan minder nie vat nie. En jy morste dan, as jy vanmorgen ernstig is, en jy sê vanmorgen vir my, weet jy wat, ek hoor die stem van Jesus in my hart en lewe. Ek wil so graag so boekie hee, ek wil so graag my saak met die Here reg maak. Of jy is net nieuwsgierig om die verhaal te lees, jy is welkom. Sal jou hand opsteek, ek sal na jou toe kom. En ek sal so graag hierdie boekie vir jou wil gee. Wie is die eerste een? Annelieke, jy doen die kant vir my. Ek moet vir die sê, ek hou nooit boek van hierdie goed, maar ons is bezig met die tweede druk, en van die tweede druk is alles amper uit, dan sê ek vir die 20.000, is al uit. En elkeen van u kan enetjie vat. So wonderlik. So wonderlik. Kom, ek doen eers die middelblok. U is welkom. Dit is wonderlik om. U gaan lees om biddend. U vra vir die Here. Hier as jy graag nog wil hee, miskien vir iemand, dan kom vat jy so, ek het een paar, hy is nog so bykie, miskien wil jy vir iemand iets gee, sê ek was by begrafenisdienst, en dis wat ek gekry het, en jy deel dit, as jy die boekie gelees het, deel dit met iemand, wie weet, ek sê altyd hierdie woorde, soekende heiland en soekende siel het mekaar nog nooit gemis, nog nooit,
jy soekend is, jy kom by jy soekende eiland, hy sal jou nooit verwyder. Kom ons bid saam. Ek gaan 'n paar oomblikke van stilte gee, gaan weer hierdie sondaarse gebed, gaan ek met jou deel. Miskien sit jy daar en jy sê ek wil so graag 'n kind van die Here word. En nou gaan ek weer vir jou verduidelik wat jy moet doen. Jy sit daar, jy moet eerlik met jouself word. Eerlik met die Here en sê Here Jesus, ek is 'n verlore sondaar op pad hel. Ek kom vra in hierdie oomblikke vir U om my sondes te vergewe. Deur U kosbare bloed. Ek kom vra vanmôre vir U dat U vir my U kind sal kom maak. Ek kom nooi U in my lewe in. Want Johannes 1 vers 12 sê, almal wat hom aangeneem het, hom in hulle lewe ingenooi het, aan hulle het hy mag gegee om 'n kind van God te word. Sê vir hom dankie Here. Of voel jy dit nie? Jy het nie nodig om dit te voel nie, want dit is geloofsdag. Of voel ek dit nie Here, dankie dat U dit ook nou vir my kom doen in hierdie diens. Romeine 8 vers 16 sê, die Gees van God getuig saam met my gees dat ek sy kind is. Dat jy dit so sal ervaar. En as jy nog nie seker is, ons gaan tee drink, ons gaan hier rond wees, ek gaan hier wees, Annelie gaan hier wees. As daar iets is wat ons saam met jy kan bid, wees welkom, jy kom terug. Maar maak seker dat God nooit hierdie woorde vir jou hoef te sê, jou dwaas, jy was by daar die diens. Kan ek jou nog een tekstvers noem? Ek lees in Matteus 25 vers 41 hierdie woorde, waar Jesus, hy staan voor 'n groep mense en hy sê vir hulle, dit was ook kerkmense, hy sê, gaan weg van my jou vervloekte in die ewige vuur wat berei is vir die duivel en sy engele. Gaan lees daai hoofstuk. My Here, het ons nie in die naam geprofeteer, het ons nie in die naam duivels uitgedryf, Here, ek was daar my kerkmens. Nee, hoor gou hoe antwoord Jesus hom, gaan weg van my jou vervloekte. Kan dit wees dat hierdie Jesus wat môre nooit, hy ook wegjaag van hom af? Hierdie een wat sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, kom by 'n punt dat hy sê, gaan weg van my jou vervloekte. Here Jesus, U het elke gebed gehoor, elke persoon in hierdie kerk gebou. Miskien was dit net iemand wat hemelwaarts gesig het, ag Here. Miskien iemand wat gesê het, ek probeer hoe lank Here, ek het al hoeveel keer probeer. Here, wanneer God werk, wanneer hy 'n werk in 'n mens se hart doen, dan is dit ewigheidswerk. En ek wil dankie daarvoor kom sê. Kom U en kom seël. Kom plaas die hemelse se stempel. Daai bloedmerk op daai hart en in daai hart. Kom gee daai sekerheid dat hy nooit weer sal twyfel vir dit wat die Here vir hom of haar gedoen het. Dankie dat ek dit vir U kan vra, Here Jesus. Dankie dat ek dit kan vra. Dankie dat ons die stem kon gehoor het. En U is die naprediker van die woord. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Kom ons staan en sing ons ten slotte daardie koortjie Omdat hy leef. Ons gaan die Afrikaanse weergawe sing en dan ook die Engelse weergawe. Omdat hy leef, sien ek ons vanmôre. I can face tomorrow.
meisie, elke sien, elke dokter. Ek gaan die draars lees, nou wil ek net gauw vir die verduidelik ons gaan doen, ons gaan nou uitbeweeg, en daar by die lijkswaag gaan ons daar staan, vir die finale afscheid. So Tannie Meisie en Santi gaan voorloop, hulle gaan hier uitstap, en dan gaan die volgende draars achter hulle beweeg, Quinten Moller, Franco Steinman, Anne Fourie, Martha Jansen, Wayne Moller, Jelena Trouwnicht, en dan gaan Willie, hoe dan ook vir my hier positie inneem. So hulle gaan nou tot by die kis beweeg, so gee hulle net kans, hulle gaan nou die kis uitdra, jy kan tot daar by die voorportaal enige tyd beweeg, maar moet nog nie uitgaan, nie gee eers hulle kans om in te beweeg. En dan sien ons mekaar daar by die lijkswaag. Hulle het die botteltjies water uitgesit, jy is welkom om 'n botteltjie water te neem, soos wat jy uitstap, en dan sien ons mekaar daar by die lijkswaag. David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing, hallelujah. Heal.